Mag julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word. So hy verduidelik, hy wil nie net hê jou gees nie, want dis wat baie keer wat ons doen is, o, ek gaan kerk toe, my gees is oukei, maar jou liggaam lyk dit enigiets soos Jesus. Jou denkpatroon lyk dit enigiets soos Jesus. Jou wil en jou emosies lyk dit soos Jesus. Sê jy ja vir die dinge wat God wil hê jy moet ja sê, of sê ja wat vir jou lekker is? Gaan jy altyd wegbeweeg van wat God wil hê of gaan jy vorentoe stap? Daai is 'n besluit wat net kan gemaak word wanneer jy in Christus is. As jy by jouself is van, okay, ek kom kerk toe, halleluja, ek het 'n kaartjie hemel toe. As hy, ek's okay, jippiedoe. Maar maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag is 'n nag in die huis. Jy praat met jou vrou soos jy wil, jy hanteer mense soos jy wil, jy doen dinge soos jy wil. Weet jy hoekom? Nie omdat die rooi liggie aangaan. Meen dit nie, dis omdat die rooi liggie die probleem is nie. Dis omdat jy anders glo. Jy glo dat God net jou gees wil bewaar. God wil nie net jou gees bewaar nie. God wil nie net die dag wanneer jy asem uitblaas, daai gees hê nie. Hy wil nou jou siel en jou liggaam ook gebruik.